Ons praat vanaand oor seksonderrig op skool. Nou voor die advertensies, Jaco, het jy gesê dat ouers altyd geken moet word in hierdie sake en so aan. Maar Irma, wat is die ouderdomstoepaslikheid as dit kom by seksonderrig vir kinders? Ek dink dit verskil baie. Die seksonderrig vir 'n kind van 10 is baie anders as 'n kind van 16. En ek dink dit is so dat die sosiale omstandighede in Suid-Afrika verskil dramaties. Ons weet almal ons het 'n baie wye kontinuum van skole en dis dieselfde vir die omstandighede vir die kinders. Ek dink dit is belangrik om te kyk na wat dit is wat hiermee aangespreek wou word, want dit het natuurlik begin in 2011 in Duitsland met hulle ministerie vir ekonomiese ontwikkeling wat saam met die SADC-lande gekyk het na wat is die uitdagings. En as jy gaan kyk, 33% van Afrika se bevolking is tussen die ouderdomme van 10 en 24 jaar. Dis 'n van ons bevolking en daar's bepaalde uitdagings binne hierdie groep wat moet aangespreek word. Werkloosheid, tienerswangerskappe, die geslagsgeweld, al daardie kwessies wat moet aangespreek word. En ek dink ook binne hierdie debat is dit belangrik om te onthou dat seksonderrig is net 'n deel van 'n baie breër kurrikulum om sosiale uitdagings aan te spreek. So watter sosiale uitdagings? Kom ons noem dit nou by name. Ek dink die sosiale uitdagings van skole is ek meen leerderswangerskappe, 'n klomp van daardie dogters kom nooit weer terug skool toe nie. Ons weet van seksuele verhoudings tussen opvoeders na leerders toe. Ons weet van seksuele geweld in skoolgemeenskappe en dit sluit nou verskillende tipe verhoudings in. En alles hierdie affekteer die kwaliteit of die vermoë van die kind om dan onderrig te kan ontvang. So dit is nie 'n veilige omgewing waarin gewerk word nie. So 'n gedeelte daarvan moet handel oor weerbaarheid. Ons weet ons HIV of die vigsyfer is baie hoog, so ons moet praat oor weerbaarheid. Maar die manier hoe ons die inligting met mekaar deel moet ook nie wees hierdie is 'n bestraffingsstelsel nie. Ek dink die waardestelsel waar binne die gesprek plaasvind is ongelooflik belangrik en dit gaan verskil van skool tot skool en gemeenskap tot gemeenskap. Maar as hierdie gesprek plaasvind sonder dat ons praat oor waardes en wie ek is, dan is hierdie 'n kitsoplossing en dit gaan nie ons probleme oplos nie. Ja, dit laat my nou dink aan die bestraffingsstelsel, want dis iets wat my bekommer, Annamagriet, is dat kinders nie eintlik weet wat hulle verkeerd doen nie en die volgende oomblik word hulle sogenaamd geshame. Of hulle weet wat hulle verkeerd doen, maar hulle weet nie wat om reg te doen nie. Dit is dalk nog 'n groter probleem. Maar seksuele onderrig of seksuele opvoeding word beskou deur die UNESCO of United Nations as mensenreg. En dis hou nou verband met die reg op onderwys. So kinders en tieners veral, hulle is besig om te ontwikkel, hulle beleef gevoelens en ek dink groot mense wat so skrik vir seksuele onderwys vergeet baie keer hoe het hulle gevoel toe hulle 'n tiener word. Ontwikkel gevoelens, aangetrokkenheid, romantiese idees, fantasieë, masturbasie, baie van daai goed kom baie outomaties, soos 'n klein kindjie wat outomaties begin kruip en outomaties begin loop. Kinders het nodig en hulle het die reg om akkurate inligting te kry en inligting wat vry is van oordeel en vernedering, maar ook binne mooi waardes wat goed is en voordelig is, dink ek vir die greater good van die gemeenskap, nie net individue se eie waardes nie. Kyk, ouers deesdae is baie bekommerd, nê, veral oor goeie soos WhatsApp groepe, waar hulle nou sien kinders het foto's rondgestuur of so iets. Irma, is dit iets wat het dit erger geraak omdat ouers meer inligting het? Of is ouers self bang vir 'n bestraffingsstelsel? Dit is 'n moeilike ding om waarde aan te gee, hè? Ja, ek is baie bekommerd daaroor, want ek dink ons vergeet baie keer dat ons besig is met 'n opvoedingstaak met kinders. Die hele publieke afslagting wanneer iemand nou op 'n WhatsApp groep iets gesê het wat deesdae die manier is hoe ons dit hanteer, in plaas van om dit in privaatheid op 'n mooi manier te leer. Dit is hoe ons leer en volgende keer doen ons dit anders. Ons werk met kinders. So ek dink ons het bietjie van 'n probleem hier met die sosiale media se rol binne hierdie breër gesprekke. Jaco? Ek dink dis hoekom dit so belangrik is dat as hierdie kurrikulum uitkom, wil ons weet is dit kundige mense wat by die kurrikulum betrokke was? Was dit as opvoedkundige sielkundiges? Wat weet, hierdie is ouderdomstoepaslik vir hierdie spesifieke ouderdom in hierdie gemeenskap. Dat papas en mamas en die res van die gemeenskap, die geloofsgemeenskap, die rolspelers in die gemeenskap presies weet, dit is die inhoud wat op hierdie vlak met hierdie kinders bespreek gaan word, dat dit nie 'n geïsoleerde gesprek by 'n skool is nie, maar 'n gesprek wat verder, baie natuurlike manier verder kan plaasvind. So jy moet nie jou ouers vervreem in hierdie proses. Nee, en jy is nie per se teen hierdie kurrikulum nie. Maar dis die manier hoe ons dit doen. En ek dink
die feit dat die departement nie oop hieroor is en die materiaal uitsit in 'n gesprek het met die rolspelers nie, maak mense agterdogtig. En maak dit ons wonder, hoekom praat hulle nie met ons nie? Hoekom lyk dit of dit gestoomroller word? Dit was nog altyd in die kurrikulum, maar as daar nuwe inhoud kom, dan word dit soos 'n nuwe kurrikulum. En hoekom weet ons nie daarvan? En hoekom het ons dit nou nog nie ontvang nie? Hoekom nie? Dis 'n goeie vraag. As hierdie so wonderlike produk is wat hulle in die parlement gaan voorlê, hoekom praat hulle nie met die ouers, die beheerliggame, die vakbonde, die mense wat daarmee moet werk nie? En dis wat onverstaanbaar is. Ek wil amper wonder, ek wil amper jammer voel vir die departement. Want daar is so by baie ouers en baie navorsing in die area van seksualiteit wys. Daar's 'n ongelooflike taboe, 'n vrees, 'n vooroordeel rondom seksualiteit, seksuele geweld, seksuele aktiwiteite en veral ook seksuele oriëntering. Dat ek dink die departement voel daar is 'n plig van die departement af om kinders akkurate inligting te gee en gesprekke te laat voer en hulle ook toe te rus om gesprekke te voer daaroor, terwyl hulle dalk baie goed weet ouers kan uit die staanspoor gekant wees teen enige moontlike inhoud wat remotely te doen het met homoseksualiteit, masturbasie, seks, buite huwelik en ander taboes wat bestaan in die gemeenskap. Ek weet nie of dit dalk een van die redes is hoekom hulle dit Dit gee die departement nie die reg om namens ouers 'n besluit te neem nie. Dis lank in die kort. Ek hoor julle, en die gevaar is natuurlik dat dit lyk soos liberale window dressing. Maar as mens teruggaan en jy gaan kyk na wat UNESCO probeer doen in die aanvanklike beweging wat hierdie tot stand gebring het. Hulle kyk na ouderdomstoepaslikheid, hulle beklemtoon dit baie sterk en dan akkurate wetenskaplike inligting om onkunde te beveg wat daar buite is. Ons weet dat daar soveel kinders is wat alleen groot word in Afrika. Ek het nou die dag 'n verslag gelees wat sê in Suidelike en Oos-Afrika is daar 10 miljoen kinders wat een of albei ouers verloor het. Yes. Dis 'n enorme deel van ons bevolking wat 'n groot sosiale impak kan hê as onkunde daar vasvat en dan van daar af verder gaan. So kom ons vat net gou 'n breek, maar dan wil ek juist vra oor die kundigheid van onderwysers. Bly ingeskakel, ons maak net gou 'n draai in die winkels.